Hallo en welkom by vandag se les oor die output-klousule in SAL Server, 'n kragtige kenmerk wat jou toelaat om inligting terug te gee van rye wat deur jou DML-bewerkings geraak word. Of jy nou data invoeg, opdateer, verwyder of saamsmelt, die output-klousule help jou om die ingevoegde, opgedateerde of verwyderde waardes maklik vas te lê, net soos die veranderinge plaasvind. Die output-klousule werk met 'n verskeidenheid DML-stellings, insluitend voeg in, opdatering, verwyder en merge, wat dit 'n veelsidige instrument maak vir die vaslegging van dataveranderinge. Dit kan waardes teruggee van beide die inserted fertile tabel, wat nuwe rye verteenwoordig, en die deleted fertile tabel, wat ou rye verteenwoordig wat deur die bewerking beïnvloed is. Die output-klousule is veral nuttig vir auditering, veranderinge aanteken, wysigings dophou of gegenereerde sleutels soos identiteitswaardes vas lê. Dit help jou ook om ekstra select-stellings te vermy wanneer jy nuut ingevoegde items of opgedateerde data herwin, wat werkverrigting en doeltreffendheid verbeter. Laastens werk die output-klousule goed wanneer jy veranderingsgeskiedenis in 'n aparte auditabel moet stoor, wat 'n eenvoudige manier bied om elke datawysiging aan te teken. Byvoorbeeld, die volgende stelling voeg 'n nuwe werknemer in en gee onmiddellik die ingevoegde waardes terug. Voeg in werknemers, naam, posisie, uitvoerting ingevoeg, werknemer het, ingevoeg, naam waardes, Jane Doe, bestuurder. En dis dit vir ons oorsig van die output-klousule. Dit is 'n uitstekende manier om beide doeltreffendheid en akkuraatheid te verbeter wanneer veranderde data opgespoor of herwin word, wat jou onmiddellike toegang gee tot geaffekteerde rye sonder dat jy ekstra navrae hoef te doen. Dankie vir die kyk en sien jou in die volgende video.